Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek loop 'n ou vriend van my raak en ek vra, hoe gaan dit? Nee, dit gaan goed. Ek het beter tye geken, is sy antwoord. En ek vra vir hom, hoekom, wat is aan die gang? Sê hy vir my, ek het 2 jaar terug my vrou moes begrawe en ek het 2 maande terug my nuwe vrou moes begrawe. En nou is ek alleen, nou is ek eensaam. Die aande is lank, tye is moeilik. Daar's tye wat ek nie die dag kan deursien nie. Die alleenheid vang my. Dis net vir my te veel. En ek het hom probeer bemoedig so ver ek kon, maar dit is ook maar net daar. En toe ek nou wegry, toe kom daar 'n ou Pinksterkoortjie by my op. En dit het nou baie betrekking op hierdie man se lewe. En die liedjie sê, you'll never be lonely again, never again. As jy jou hart oopgemaak het vir Jesus en hy woon in jou binneste, kan ek jou verseker, die eensaamheid gaan daar nie wees nie. Hy vat die eensaamheid weg. You'll never be lonely again. As jy dink jy's eensaam, kyk net op na hom toe. Dan sal jy besef hy's met jou, hy's saam met jou, hy's daar om jou deur te dra. Hy's elke oomblik met jou. Hierdie grote God, hierdie grote koning. You'll never be lonely again. Just open your heart's door to the King of Kings. En ek kan u verseker, eensaamheid sal soog en hy sal die plek vul van daai eensaamheid. Herlewingsgroete.